Wees gewaarsku, vandag is 31 Augustus. Weliswaar die einde van die jagseisoen in Suid-Afrika. Ag, so weet die manne gaan maar bietjie, hulle gaan maar bietjie afwees. Die wysvingers rus nou, want hulle trek nie meer die sneller af nie. So hulle gaan nou weer begin vingerwys na alles wat fout is in die huis, jy weet. Hulle hoef nou nie meer witvoetjie te soek om in die pad te val nie. Hulle oë is ook nou nie meer so skerp nie, nou, want hulle kyk nou nie meer deur 'n blaar om 'n bok te sien nie. Kyk, in die huis sal hy oor sy eie panty val, maar hy sal nie hom raak sien nie. Terwyl in die bos kyk hy 180 meter ver en dan sien hy 'n rooi bok agter 'n rooi bos. Ja, maar dit is nou daai tyd, so pak hulle jagklere weg. Daai stokke waarop hulle altyd die wapens so rus, daai driepoot wat maar so bedenklik lyk, sit hom ook maar weg. Sê net vir hom hy moet homself nou lekker olie, maar nie met baba olie nie. Ek bedoel nou sy geweerolie. Hy moet daai geweer skoon maak, hoor. Hy moet nou nie laat sy loop roes totdat hy weer oor 8 maande kan gaan jag nie. So laat hy die wapens skoon maak, laat hy lekker met sy hande gly oor die loop en oor die hout en alles, maar dit is tyd om die gewere nou weg te pak. Die bokoorlog is verby. En ag, sterkte maar, sit maar 'n bietjie handjie by, help hulle maar. Onthou nou maar, dis maar moeilik. En veral die boogjagters, weet julle het nou niks om styf te trek en bymekaar te hou nie. So ondersteun maar waar julle kan, dames. Dis hoekom ek my hooftooisel oorgesit het, dat hulle kan sien ek simpatiseer met hulle. Nie vreeslik baie nie, maar daar is tog 'n gevoel van gemoedelikheid. So sterkte.